Aan U, o Heer, behoort my hele hart, my lewe, o Heer, gee ek nou in U hand. Ek lewe nie meer, want U woon in my hart. Laat my woorde en my denke welbehaaglik wees vandag. Laat my woorde en my denke welbehaaglik wees vandag. Goeiemôre en welkom weer by ons reis deur die boek van Matteus, waar ons vandag begin met 'n splinter nuwe hoofstuk, hoofstuk 12. Ons lees uit Matteus 12 vers 1 tot 5 en dan ook vers 7 en 8 uit die Afrikaanse 53 vertaling. In daardie tyd het Jesus op die Sabbat deur die gesaaides geloop en sy disippels het honger geword en are begin pluk en eet. Maar toe die Fariseërs dit sien, sê hulle vir Jesus: "Kyk, U disippels doen wat nie geoorloof is om op die Sabbat te doen nie." Jesus antwoord hulle toe nou in vers 7 en hy sê: "Maar as julle geweet het wat dit beteken," en dan maak hy 'n stelling: "Ek wil barmhartigheid hê en nie offerhande nie, dan sou julle die onskuldiges nie veroordeel het nie." Dan sê vers 8: "Want die Seun van die mens is Here ook van die Sabbat." Nou die eerste gedeelte van hierdie hoofstuk handel oor 'n insident wat plaasgevind het waar die rusdag wat God ingestel het in die begin, toe hy die wet gegee het, of dan beter bekend as die Shabbat, wanneer dit onder spervuur kom en Jesus sy disippels moet verdedig nadat die Fariseërs hulle beskuldig het dat hulle iets ongeoorloof doen op die Shabbat, wat teen die Talmud of beter bekend as die Oral Law teen dit is, wat eintlik maar 'n klomp godsdienstige reëls of kulturele gebruike was wat deur oorlewering geobserveer was deur die Hebreërs in Jesus se tyd. Nou, Jesus se disippels word beskuldig dat hulle die Sabbat skend omdat hulle koringare in hulle hande vryf en dit dan eet. Nou, die krisis wat hulle het en die fokus val op die vryf van die koringare wat volgens hulle werk of inspanning is, wat nie toelaatbaar is op die rusdag of die Shabbat nie. Nou kom Jesus, en dis baie kosbaar, kom Jesus en hy verdedig hulle onskuld deur te sê dat dit nie verkeerd is om iets te eet as jy honger is op die Sabbat nie. En dat dit wat hulle doen nie in stryd is met God se wet of sy intensie vir die wet, maar dalk net in stryd is met hulle mensgemaakte reëls wat nie deel vorm van God se opdrag oor die gehoorsaamheid aan die 4de gebod wat die Sabbatsrus is nie. In wese het hulle net die kaf van die koring met hulle hande afgevryf om dit te eet, op dieselfde manier waarop jy die skil van 'n piesang of 'n narkie sal verwyder voor jy hom eet. Jesus is glad nie besig, hoor mooi, Jesus is glad nie besig om die geldigheid van die Sabbat of die wet in die weegskaal te plaas of dit te probeer ongeldig maak nie, maar is eerder besig om te diferensieer tussen God se opdrag in sy wet teenoor hulle mensgemaakte wette en reëls. In Matteus 15 vers 6 tot 9 kom die hande was kwessie op en maak Jesus oor presies dieselfde tipe insident 'n uitspraak oor hierdie einste verskynsel wat baie lig op ons onderwerp van vandag sal bring. Kom ons lees gou
Matteus 15 vers 6 tot 9. Hier is Jesus aan die woord en hy sê, so het julle dan die gebod van God kragteloos gemaak, terwille van julle eie mensgemaakte wette en oorlewering. Vers 7 sê, geveinstes, tereg het Jesaja oor julle geprofeteer toe hy vir julle gesê het, hierdie volk nader my met hulle mond en eer my met hulle lippe, maar hulle hart is ver van my af, ver verwyder van my. Vers 9 sê, maar te vergeefs vereer hulle my deur leringe te leer wat gebooie van mense is. Jesus sluit dan hierdie argument af deur verder te sê, ons is nou terug by Matteus 12, deur verder te sê, hy wat Jesus is, die seun van die mens, is ook die Here van die Sabbat. Met ander woorde, dat hy die hoogste gesag is wat die wet betref. En daarom sal hy weet dat hulle nie die 4de gebod verbreek het nie. Hy noem sy disippels onskuldiges wat veroordeel word. In hierdie saak waar Jesus eintlik die hoogste regter, die perfekte regter in hierdie saak is, wat alleen die jurisdiksie het om hieroor te oordeel en te besluit, omdat hy ook die hoogste posisie in die priesterorde beklee, naamlik die hoëpriester volgens die orde van Melchisedek. Nou Jesus se reaksie hierop sit die fokus op die houding van die fariseërs se harte, wat liefdeloos, foutsoekerig, polismanagtig en trots was. Sy woorde klink so, ek wil barmhartigheid hê, en nie offerhande nie. Belangrik om te verstaan dat wanneer Jesus hulle lelike harte raak sien, dat hy dit vir hulle openbaar vanuit die skrif uit. Jesus quoteer dus vanuit Hosea 6, wanneer hy hierdie woorde sê, ek wil barmhartigheid hê, en nie offerhande nie. Kom ons lees dit gou daar uit, Hosea 6 vers 6 uit. En ek lees nou in die Afrikaanse 53 vertaling. Want aan liefde en barmhartigheid het ek 'n behaag. Dis nou God wat praat deur sy profeet Hosea. En nie aan slagoffers nie. En aan kennis van God, meer as aan brandoffers. Ons sien presies hierdie selfde vyhandige optrede wat in ons wêreld afspeel elke dag, die wêreld waarin ons leef. Wanneer mense in die kerk en in die samelewing en op sosiale media lief is om hulle vingertjies uit te steek en ander mense te veroordeel. Wanneer ons nie optree soos hulle boksies en menslike reëls dikteer nie, en dan met felle ongenaakbaarheid kan optree, liefdeloosheid, harde, lelike optrede. Eerder die klein onbenullige details sal uitlig en kritiseer as die groter geestelike ontwaking wat miskien plaasgevind het in die harte van mense. Ek moet afsluit. Hoe pas ons vandag se waarheid toe, sodat die waarheid van God se woord my hart kan kom verander en kan kom vernuwe en jou nou ook. Wat begeer God die Vader en ook Jesus vandag, beide in Matteus en ook in Hosea vandag van jou? Wat begeer hy van jou? Want aan liefde en barmhartigheid het ek 'n behaag en nie aan slagoffers nie, en aan kennis van God meer as aan brandoffers. Kom ek en jy wees nie soos die fariseërs wat vinnig wil vingerwys nie. Kom ons ondersoek ons eie harte en lê dit vandag voor Jesus se voete neer. Kom ons wees stadig om ander te beskinder en te oordeel. En dit dan nou nog met Opinie 3 vers 3. Kom ek en jy gaan eers na die woord toe, waar ons liefdevolle selfloosheid en barmhartigheid gaan leer.
hoe om te doen aan ander wat ons aan onsself gedoen wil hê, as ek en jy in presies dieselfde situasie was. Mag die Here vir jou en vir my help om hierdie geheimenis oop te breek en dit te gaan lewe. 1 Johannes 3 sê hierdie kosbare woorde. Wie beweer dat hy 'n volgeling van die Here is? Wie beweer dat hy 'n volgeling van Jesus is? Moet self lewe, soos wat Jesus op aarde geleef het. Hoe dink julle sou Jesus opgetree het? In soortgelyke omstandighede waarin jy jouself daagliks bevind. Mag ek en jy leer vandag uit Jesus se lewe en sy optrede om te leef, te doen soos hy, om op te tree met liefde, met deernis en met baie, baie omhelsing vir iemand anders. Mag die Here ons help hierin. Mag elke klein gedagte, elke sin wat ek hoorde, mag my ongesproke woorde, soos wierook voor die brand, mag my diepste denke, welbehaaglik wees voor U, want my hart, my siel, my wese, wil U kom vir U. Aan U, o Heer, behoort my hele hart, my lewe, o Heer, gee ek nou in U hand. Ek lewe nie meer, want U woon hier in my hart. Laat my woorde en my denke welbehaaglik wees vandag. Aan U, o Heer, behoort my hele hart, my lewe, o Heer, gee ek nou in U hand. Ek lewe nie meer, want U woon hier in my hart. Laat my woorde en my denke welbehaaglik wees vandag. Laat my woorde en my denke welbehaaglik wees vandag.